Mama Ermsen van die Suid-Kaap Forum. Ek is vanoggend hierso by Melkoutfontein Primêr, waar ek gesels met mevrou Ruby Floris. Sy is die prinsipaal van die skool en hulle het nou alles in gereedheid gekry vir die skool om vanoggend te begin. Die SMT het al 2 weke terug begin. Die personeel, res van die personeel het verlede week bygekom. Goeie beplanning is gedoen, groot mate van positiwiteit. Ook een klein bietjie van vrees, wat dood natuurlik is seker by ons allemaal. Ons 42 graad 7 is wat vanoggend moet begin. En alles is in plek vir hulle. Precies hoe hulle moet aantree, hoe hulle gescreen gaan word. Vraagies is in plek. So ons glo en vertrou dat hulle gaan opdaag. Daar was gestaan baie verwarring gewees deur die departement van basiese onderwys se minister wat nie volgens ooreenkomste ons 4 uur en 2 uur 6 uur toe gespreek het nie. Maar ons glo dat die verwarring is uitgeskakel en dat die kinders sal opdaag en ons is doodgereed om hulle te vat deur 2 dae van oriëntering voor ons woensdag begin met hulle lesse. Daar is 2 maskers vir elke kind in plek, sitplekke. Ons het 2 klasse waar elke kind op sy eie bank kan sit met sy naam. Hy sit elke dag by die bepaalde bank. Banke word voor skool en na pauses en vroeg na skool gesaniteer. Toilette word voortdurend gesaniteer. Ons het nie doserende personeel ingedeel om dienste te doen by die toilette gedurende pauses en ook te help met die voedseldiens. Elke bank het 'n naam, omdat ons sê die kind sit by die bepaalde bank. Die kinders kom alternatiewerlik. Puzzle sal byvoorbeeld vir dag kom en dan die volgende dag sal Tessel kom en dan Cornei. So die banke is 1.5 uit mekaar gespasieer. Die sitplekke, so alles is in plek om hulle te ontvang. Hiermee is dus juffrou Hollis hierso. Ek is die administrasieklerk by Melkoutfontein Primêr en ek wag altyd hier vir die personeel. Ek doen die screening vir die personeel en vir die besoekers wat hier kom. Dan meet ons hulle temperature en hulle teken in die register. Hierdie is die screening wat ons doen. Die termometer.